Met die sondakke oop en haar span langbeen achter Noskia Sedona, het Therese die richting van KwaZulu-Natal ingeslaan. Die gelukkige spanse opdrag was om te gaan vakantie hou in die provincie se dorp van die jaarfinalis. En dit is Margait. Life is perfect today. So ver as wat dorpe gaan is Margait nog 'n baba. Sy is in 1919 gebore en deur die landmeter Henry Richardson na 'n strandoord in Engeland vernoem. Toe reeds kon hy voorspel, die lui lekker gebied gaan 'n baie gewilde vakansiedorp word. Mens kan amper die sonbrandolie ruik en die echo van die ewige strandgangers hoor. Is nou maar eenmaal so, Margait is 'n vakansiedorp. Margait is vir my een van die lekkerste plekke om my vakansie te hou. Dit is altyd vriendelik, dit is 'n lekker rustige vakansie. I just think it's so much nicer and so much more natural than the North Coast. I used to go to the North Coast. It's too much for me. It's just like Joburg by the sea. Dis 'n paradys langs die kus. Die weer is heel jaar rond verskriklik mooi. Sem Air verskaf 'n baie goeie diens vanaf O.R. Tambo Lughawe. Binne 80 minute is ons gaste hier langs die kus of op die golfbaan. Dieselfde Sem Air stuur mense vanaf Kaapstad hier na toe deur Plettenberg Bay. En so nou mense van die Kaap en Gauteng kan ons baie mooi bestemming in die paradys van die Zulu Koninkryk geniet. Jy was burgemeester gewees van die voormalige. Ja, en onderburgemeester, sê met van die gemeengemeede dorp nou tot laas jaar. So jy ken die plek goed. Wat is vir jou 'n gunsteling deel of area in Margait? Eerstens die strand. Dit strek vir 'n noordterme myl, kilometer, meer as 'n kilometer. Waar jy kan enige plek stap en daar's nie rotse of iets nie. Al die winkeltjies en goed wat in die omgewing is, daar's restaurante wat reg op die see is. Daar is glad nie tekort aan keuses in Margait as jy iets soek om te eet nie. Maar vandag is ek lus om iets anders te probeer. What makes this restaurant different? It's a Shosanyama. We got the bar and the butchery side. And people, they love fried meat when they are drinking. Okay, so you come here and then you choose your meat and then somebody fries it for you. Yes. And then you got pap and salads that goes with that that meat that you ordered. Yes. And then you keep everything like side plates, sauces. Okay. Yes. So who comes to Senzies? Is it local people or holiday goers? All of people in South Africa. Is jy 'n inwoner of 'n vakansieganger in Margait? Therese, I'm a resident. I live on the coast. Love the coast and I've been here for many years. Maar ons het nou vandag gevra dat jy opdaag en my kom vertel van die Bike Fest, maar dit almal gekom om my te kom wys hoe lyk dit en waaroor dit gaan. Wat gebeur vir die Bike Fest? The Bike Fest we've had for about 7 years and every year just gets better and better. Bikers come from all over the world. They come from Johannesburg, from Pretoria. We get people coming from South America, from North America, from London, from Germany. It's an incredible fest. And this year we're doing it ourselves. Margait Municipality and Wazani Africa are doing it, and we're calling it the South Coast Bike Fest. And this year we're expecting big things. It's going to be phenomenal. In die Margait Kunsmuseum kan baie van die plaaslike gemeenskap se diversiteit ervaar word. Die meerderheid van die uitstallings is produkte van KwaZulu-Natal en weerspieël die kultuur in die Natal omgewing. Where
does everything come from in the shop? Well, generally, most of it, there's a lot of retired people down here, and this is where most of it comes in, you know. As jy moeg is al voor om inkopies te doen, is al meer as genoeg om die adrenalienverslaafdes besig te hou. Shailena, ek weet jy is die rekordhouder, jy is die vinnigste meisie om hierdie baan, so jy gaan my wys hoe. En ek het dit nog nooit gedoen nie, so ek is bietjie op my senuwees wees. Wel, dit is vreselik makkelijk. Jy gaan ry, daar sal stop en wag vir jou gelukkig en dan gaan ons reis. Alright, so is jy reg om jou rekord te verloor? Hier is alles van branderplankerij, duik, kitesurfing en nog wat as jy van die buitelewe hou. So paar jaar terug het my pa my ding of twee van visvang geleer. Ons kyk of ek het onthou. Waar is die beste plek om vis te vang hier in Margate, oom? Hier waar ons nou staan op Margate Pier. Soos jy kan sien, die geriewe is mooi. Orange Rocks, Lucian Point. Lee Rock die achter my, ek is lief om daar te gaan hengel. Oeh, maar die branders gaan vir ons padnats van daarboe. En wat vang jy oor die algemeen hierso? Kabeljou, derik, leervis in Afrikaans. Ons vang barracuda, ons vang tuna, ons kry dorado hier vanaf. In die begin van die jaar het ons swart marlijn gekry daar van die syde punt af. Ek kan dit nie glo nie oom, net hier van die kant af. Dit is geschiedenis daar oom. Ja. Daar is hier vir jou aangesit. Oom, dink ek gaan die ene gegooi kry. Wel, kom ons gaan kyk, ons hoop so. En die sardienran, gebeur het ooit nog hier op die suidkus? Ons het 2 jaar terug laatste sardienran gehad. En wat gebeur typies as daar sardienran is? Oeh, dis chaos. Dis chaos, dis haie. En mense wat jy in jou leven nog nooit gesien het. Ja, nee, dit is iets om te beleef, iets om te sien, hoor. Rol, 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 rol. Ek rol, ek rol. Nee, my magies, man, jy gaan aantrek vir my tot ons. Rol, rol, rol. Nee, ek kan nie. Ah, kom maar, ja, rol. Ek rol, ek rol, ek rol. Jy sien, dit is hoekom julle daai goed het vol my pens. Wag, hy is nou uit voor, hy is eers in water. Ja, nee, dit is reg. Rol om. Ah, sy, wel gedaan. Ok. Goed. Ik kom met de ijzer vis, mooi, chicken. Wel gedaan. Wel gedaan, nou zeg, ja. Die een ding waarvoor die dorp echter die bekendste is, is die prachtige strande. Het is vir my lekker hier, want ons kan meest op die sand speel en in die see speel en goed. En ek wil vir my ouma sê hallo. En ek is lief vir hom. Die dorp het 2 strande, die Hoofstrand en Lucianstrand. Laasgenoemde spog met blouvlag status, wat beteken dit word internationaal gereken as omgevingsvriendelik. Dis baie veilig en dit beskik oor hoë waterkwaliteit. Wat is 'n blouvlag strand of wat gee vir 'n strand daai status? Blouvlag is 'n program van WESA, Wildlife Environment Society of South Africa, waar hulle die internasionale standaarde van hoe 'n strand moet wees as hy veilig en skoon is. Wat doen mense gewoonlik hier op die strand? Wat is lekker aktiwiteit? Nee, die beste lekker aktiwiteit is naar die bikinis te kyk en hierdie ding. Ja, jy swem, kyk hier by die water op sy kus. Dis ons groot ding hier. Jy kan maar swem hier gemiddeld so 8-9 maande jaar, van die jaar. En jy kry dit nêrens oor. Die water hier op die suidkus kan maar lekker rof raak. Maar gelukkig weet ons, ons is in veilige hande met die voltydse lewensredders van Tower 13 aan diens. Op 'n dag soos vandag is die surf, soos jy kan sien, 'n bietjie wild, maar gewoonlik is dit nie so wild nie. As dit so wild is, dan braai jy lekker op die strand hier, gebruik daai koppertuin en dit is een van die doeleinde waarvoor die mense hier kom besoek. Die strand, die Golden Mile en die water.
En voor jou persoonlijk, wat is veel lekker van hierdie area? Die hele geest van die plek. Kijk, als je hier bij die suikers komt, moet je komen met verwachting. Als je iets bestelt, ik ga nou hier wees. Ja. Dat gaat niet gebeuren. Nie. Als je hier komt en hier komt blij, dat is die reden ook wie is. Dat is voor je relaxed, gespannende levensstijl. Na een lang dag van baljaar is daar net één manier om het af te sluiten. Son, see en een skemerkelkie. Hier op Margate voel het asof die tyd stilstaan. Die mense se vriendelijkheid is omtrent so verfrissend soos die prachtige strande en die levendige dorpskultuur. Cheers Margate, ek gaan julle mis. Maar wie weet, sien julle dalk binnenkort vir Raai Makiti as julle dit regkry om titel van Dorp van die Jaar los te slaan. Hoe lyk Afrikaans in jou dorp?